Maanhaar op haar stoep, episode 4. Uiteindelik ontmoet Danya vir Adrian en Lily Stewart, maar sy besluit as hulle nooit weer sien in die tyd wat hulle in die paase huise kom plak, om hulle skatte te tel, nie, is dit te gou. Volgende keer verwelkom sy eerder die rondloper Maanhaar op haar stoep, as vir hierdie fortuinsoekers. Ons moet gaan! As jy van plan is om morgenoggend by Dad te gaan draai, is jy welkom om saam met ons te ry, nooi Adrian. Wel, ek gaan in elk geval elke dag na hom toe. Dan ry jy saam met ons. Darling, jy vergeet dat ons morgen by Nudee moet uitkom, keer Lily. Die testament en so aan. Danny had geen belang daarby nie. Ons gaan net haar tyd mors. Geen probleem nie. As jylle in die ochend gaan, sal ek na middagete by hom inloer. Verkieslik enige ander tyd as wanneer hulle by hom is. Vir 'n paar dae lank klou die Maanhaar om lewe en dood aan die boomwortels. Teen skemeraand is die grond genoegsaam uitgedroog om nie 'n diep sinkende modderpapperij onder sy voete te wees nie. Behoedsaam begin hy aanstamp op die diskantste oever van die rivier, desperaat op soek na deurswemplek na die wildtuin toe, maar alles in hom waarsku dat die rivier te diep en die stroom steeds te sterk is. Hy gaan verdrink. Op en af patrouleer hy die nou spasie tussen die heining van Marloth Park en die rivier en kry soms 'n haas of 'n muis gevang. Beslis nie genoeg kos vir 'n uitgegroeide kat van sy grootte nie. 'N knaande gevoel van honger bring hom uiteindelik terug na waar die heining hoog genoeg vir hom is om deur te kruip, na die plek van die groot klippe waaruit die mensgeleide kom. Dit reën nie meer nie en die rooibokke is baie meer behoedsaam. 2 keer sluip hy op 'n troppie van hulle af en elke keer spat hulle snorkend uit mekaar. Die ramme is vanjaar baie vroeg aan die kop stamp, dreun 'n man se stem uit een van die strukture. Daar trek rook en saam met die reuk van die rook is daar 'n vreemde geur. Iets wat die Maanhaar nie ken nie. Hy snuif die lug en gaan lê agter 'n groot struik. Voor hom sien hy die regop 2 been gestaltes van die wesens wat hy verkies om te vermy. Een vir een raak die 2-been-diere weg in die klipstrukture totdat daar net 1 agterbly. Die dier sit half op sy hurke, maar iets hou hom weg van die grond af. Die dier hou 'n ding in sy klou wat hy kort-kort na sy bek toe bring, dan gloei daar 'n koeltjie vuur. In sy ander klou is daar 'n groter voorwerp en as hy dit na sy bek toe bring, is daar 'n borrel geluid, asof hy sluk. En toe gooi hy die nattigheid bos toe en van skrik vlieg die Maanhaar op en begin hardloop. Falk, skree die ou agter hom, dit is 'n leeu, 'n moorse groot Maanhaar leeu. Shut up, jy is dronk. Kom slaap. Nee, luister. Die bobbejaane op die grasdak van die leehuis langsaan gaan nou ballisties. Wie skree so? Dit is 3 uur in die nag vervlaks. Steen Danya en staan op. Dit is daardie tyd van die nag waarop 'n mens op jou diepste en lekkerste slaap. Geslaap het, want nou is sy helder wakker. Sy stap sitkamer toe en sluit haar voordeur oop. Daarna stap sy by stoep uit om te probeer agterkom waar die mense so te kere gaan. Maar dan besef sy, dit is nie mense nie, dit is die bobbejaane wat elke aand op die grasdak skuins oorkant haar slaap. Iets moes hulle versteur het. Die mense wat laat aand nog 'n braai en partytjie hou het, reg langs hulle, of 'n luiperd of 'n hyena. Bobbejaane is gewoonlik raserig en bekleierig, maar dit is die eerste keer dat sy soveel ontsteltenis uit daardie geledere hoor. Miskien het daar 'n nagadder of kobra naby hulle verby geseil. Dit is beter om nie te weet wanneer jy iemand vir die laaste keer sal sien nie. Donald Stewart het duidelik net gewag om sy seun te groet, voordat hy sy laaste asem uitgeblaas het. Danya kry die oproep net na 6, die oggend
van die Bobbejaan kabaal. Sy wag tot 8:00, voordat sy oorstap na die huis langs aan. Dit is nog doodstil daar, maar sy klop hard en dringend. Dit is Adrian, met sy deurmekaar bos kaas, wat die deur kom oopmaak. Van Lily is daar geen teken nie. Ek is jammer, Adrian, die hospitaal het gebel. My pa, hy sak op die stoepmeertjie af en lyk so verlore en hartseer, dat sy hom amper jammer kry. Hoe laat? Vraai. Iewers in die oggendure, hulle het my 6:00 eers laat weet. Sy wag dat hy weer uitbars met sy, hoekom het jy my nie vroeër kom sê nie? Maar hy bly net sit, met skouers wat hang. Dan gaan ek maar weer, sterkte met julle reëlings verder. Maar voordat sy kan omdraai en wegstap vraai, wat is die reëlings? Wat is my pa se wens oor sy laaste rusplek? Vraai. Veras, antwoord sy. Hy sal verkies om veras te word, glo ek. Sy lewensleer is op die boekrak. Ek kan jou wys waar. Hy staan op en wys na die skuifdeur agter hom. Asseblief, ja. Danya stap voor hom uit, haal die plastiek vouer tussen sy natuurlewe boeke uit en sit dit in Adrian se hand. Dit is die een. Vir 'n oomblik staan Adrian vasgevries, asof sy 'n lewendige pof adder in sy hand gedruk het, en toe begin hy stadig blaai. Net soos wat van iemand soos Donald Stewart verwag kan word, is al sy sake in orde. Daar is notas van waar sy testament is, by noodee en venote, selfs die skilderye en alles wat van waarde is in die huis, is opgeteken in sy boek. By begrafnisreëling staan daar dood eenvoudig. Verassing, geen diens asseblief, maar strooi my as daar by die uitkykpunt waar die krokodilrivier sy wye draai maak. Adrian kyk op, sy oë swem skielik en toe begin sy skouers ruk. Hy is weg, my pa is weg, so finaal weg. As hy my net vroeër laat weet het wat hom markeer, of jy, ek bedoel om my eerste week gelede in kennis gestel te word, dat hy op sy laaste is. Sy stem is rou van hartseer en beskuldiging. Danya ruk geskok na hom toe. Excuse my, maar ons het, oom Donald het jou al 3 maande terug laat weet van die diagnose wat die dokters gemaak het, en 2 maande gelede, toe hy en sy onkoleeg besluit het om die behandeling te staak, het ek self vir jou e-posse begin stuur, om die waarheid te sê, ek het jou die heel tyd op hoogte gehou van sy vordering. Maar ek het nie sulke e-posse gekry nie, antwoord hy. Miskien het dit in jou spam beland, want jou boks was chokvol. Ek het klaar daar gekyk. Ek begin al wonder of daar dalk 'n rede was hoekom jy of hy ons nie hier wou hê nie. Jy was nie dalk sy op geen manier nie, maar miskien was jy bang dat jou pa aan jou gaan eise stel. Verwag dat jy nou moet omsien op sy sterfbed. Is dit dalk die rede hoekom jy nie van jou laat hoor het nie? Nee, ek sou dit met graagte wou doen. Nou, hoekom het jy hom nooit gebel nie? Adrian bieg. Ek was soms baie besig of op plekke waar aan die netwerk was nie. En ek moet bieg, ek het hom verwaarloos, maar mens dink altyd daar is nog baie tyd. En as jy op plekke kom waar daar wel ontvangs is, hoekom luister jy nie na sy boodskappe of lees jy nie dan jou e-posse nie? Vra Danya. Ek doen dit altyd, maar daar was niks van belang nie, sê hy. Moet sy hom nou wakker klap of later? Behalwe al die e-posse wat ek vir jou gestuur het om vir jou te sê dat jou pa dodelik siek is. En jy glo dat as ek dit gesien het, ek nie daarop sou reageer nie, vra hy. Wel, jy het nie, of okay, daar was so hier en daar iets. Wat bedoel jy met hier en daar? Nee, een,
Nadat ek geskryf het dat jou pa besluit het om sy behandeling te staak, het jy wel iets laat weet? Ek het nie so 'n e-pos gekry nie, maar wat het ek kwansuis daarop geantwoord? Wil hy weet, dat het goed so is en dat jy sy besluit respekteer. Nie in 1000 jaar van Sondag nie. Adrian gluur haar in totale ongeloof aan. Daarna het jy geen e-posse of boodskappe van my of jou pa beantwoord nie. Al het Lily jou pa beloof dat jy van jou sal laat hoor sodra jy weer 'n voet in die beskawing sit. Ek is 2 weke gelede al terug. Wanneer het my pa met haar gepraat? Voor of na dit? Adrian, ek vermoed dit was ongeveer 6 weke gelede, antwoord Danya. En het haar 6 dae gelede weer gebel? Want dit was die eerste keer dat ek daarvan gehoor het. Ek weet nie, Adrian. Ek dink hy was toe al te siek om te bel, maar ek het 6 dae gelede weer 'n boodskap op jou selfoon se antwoorddiens gelos. Uit desperaatheid. Watter nommer? Vra hy. Die een op jou webwerf. My webwerf? Sy mond gaan oop en toe, asof hy iets wil uitroep, iemand iets wil toesnou. Maar dan bedink hy homself blykbaar en vra net, wil jy koffie drink? Nee, dankie. Die laaste ding wat sy nou wil doen, is om saam met hierdie skynheilige man koffie te drink en dan na meer beskuldigings van sy kant af te luister. Buitendien hoor sy Lily se stem van iewers op die boonste verdieping. Wanneer die vloerplanke begin kraak om te wys dat sy opstaan en op pad is hiernatoe, lig Danya 'n hand. Ek moet gaan, Adrian. Sterkte. Hy antwoord nie. Byt net sy onderlip vas en los haar om self by die skuifdeur uit te glip. Eers wanneer sy seker is dat sy buite hoor afstand is, skop sy na 'n stomp. Bliksem! Adrian Stewart, jy is 'n blerrie bliksem, word vervolg.